Goeiemorgen. Ja, is nog niet morgen, nog nacht, is nog 10 pas 11. Maar ik wil niet voor de elektriciteit afdeling van Drakenstein net dankie zeggen man, voor die licht wat jullie vandaag voor ons op die plek zet. Ik zie jullie zo'n nieuwe kop aangezet, dat wat jullie me gezegd, laat die kop is klaar. En die staat, ik moet zo'n baie veel licht ook noemen, kijk hoe mooi brand jullie gaan. As baie prachtig, wie lekker sit nou in die straat, lyk man by mense wil ons in die straat sit man. Lyk aan man, ons wil eens mee ingaan nie, en het lyk aan man, ek sê vir die man, het lyk my nie, ons is daar by Boland Park, so skynheilig, so skerp skynie. Nee, dit is een plesier man, dat julle ons die dienst lever. As rechtig, ons is rechtig trots het julle. So, lekker, werk verder, en moet nie weer dat ons so sukkel die mense man. Kan gaan toch julle stories na en dat ons mense lekker uitgesoord word. Maar in elk geval, baie dankie. Die lig is aan die gang. En nou was ek nie so bang te wees om saans rond te loop of so nie. Want plek heb te kom vir skelms en skrik wat met attekkie. In elk geval, 'n lekker week vir julle verder, ne? God bless.